Baie welkom hier op 'n vreemde stel vir die groot ontbyt. Ons wil baie dankie sê vir Agri Extra dat ons hulle fasiliteite kan gebruik, want as jy met Theo praat, dan moet het professioneel wees. Theo, baie welkom. Dankie, Johrné. Dankie vir jou tyd so vroeg oggend. Hoorie, jy was nou ook die hele nampoe hier en goeie gesprekke gehad. So, ek wil begin by wat, ek het gevindig met Mia gesels, wat sy net by jou wil uitvind, en dan gesels ons 'n bietjie nampoe, is een stuk wat jy geskryf het oor banke. Ja. Hoe hulle verander het in terme van, vat net terug. Ja. Jy weet daar jylle concept. Ja. Kom ek sê vir jou, Johrné, die eerste vertrekpunt is, onthou, landbou is goeie besigheid vir banke. Ja. Dit moet die mens onthou. Dit is goeie besigheid. Hoekom? Dit diversificeer die risiko weg van ander industrie. So die faktore wat ander industrie raak nie noodwendig landbou nie. En dit kon jy sien, die laaste 2 of 3 jaar, die BBP groei in die landbousektor was beduidend hoër as die res van die ekonomie. Nou, daar kan tye wees wat het beduidend laer ook kan wees. Maar dit beteken dit is gediversificeerd. Dit is die eerste punt. Die tweede punt is, dit is groen. En banke wil graag daarin betrokke wees. So, dit is goeie besigheid vir banke. Die punt wat die bank nie wil doen nie. Onthou, een bank, as jy gaan kyk na een bank se kostestruktuur van finansiering en die uitleenkoers, die bank moet vir die deposant, dit wil sê ek en jy wat een salaris verdien, of wat geld het, deponeer het nie, bank, ons wil rente verdien, maar ons wil weet, ons kry ons geld terug. So dit is een bank se primêre doelwit, is die fiduciêre verpligting rondom die deposant se geld. En daar is 'n koste aan daai geld. Of dit nou geld is wat die bank leen, of het 'n deposant is, en of het aandeelhouerskapitaal is, daar is 'n koste aan daai. As jy al daai kostes by mekaar tel, dan beteken dit die banke te marge van tussen 3 en 3,5%. Daar binne moet die bank sy eie besigheid bestuur. Daar is 'n koste daan. Daar binne moet die bank voorsien vir toekomstige lenings wat ek nie terugbetaal nie. So uiteindelik eindig die bank met iets soos 1,5%. Sure. As 1 uit 50 ouens platval, maak die bank nie geld uit daar nie. So, dis hoekom 'n bank, jy moet besef, wanneer 'n bank vir jou geld leen, dis baie belangrik vir die bank om hy geld, weet die bank kry daai geld terug. Hoekom? Die marge is baie klein. As een ou sink, dan moet 50 ander ouens presteer. Maar die punt is, so dis goeie besigheid, banke het nie baie hoë marge nie, hulle moet seker maklik geld, kry hulle geld terug, maar 'n bank wil nie 'n plaas besit nie. 'n Bank wil nie 'n trekker hê nie, 'n bank wil nie boer nie. So wat die bank wil doen is, hulle wil alles in hulle vermoë doen, dat jy uiteindelik jou skuld kan terugbetaal. Dit beteken dat jy jou lening kan diens. En dis hoekom jy sal sien, dis 'n heel laaste uitweg, wanneer 'n bank iets wil terugvat. Vooral in landbou is dit moeilik. Jy kan nie een stuk toerusting sommer net op 'n veiling gaan verkoop nie. Jy kan nie 'n plaas sommer net op 'n veiling sit nie. So wanneer dit gebeur, is dit baie lang in die pad af. So die primêre boodskap aan boere is, banke wil besigheid doen, hulle marge is laag, so hulle wil seker maak, hulle kry hulle geld terug. Die derde punt is, die bank wil nie jou goed vat nie. Dis die laaste ding wat die bank wil doen. So die bank gaan uit sy pad uit gaan, om jou die geleentheid te gee, om te herstruktureer, te herfinansier, vorentoe te kyk. En wat die bank wil hê is, as jy in die moeilikheid kom, as dinge nie lekker uitwerk nie, praat baie vroeg met die bank. Moenie met die bank praat as jy die paiement gemis het nie. Of moenie die bank bel op die 30ste, as die check gaan op die 31ste. 'N maand voor die tyd. Maar dan moet jy kom met 'n plan. Baie ouens maak die fout om die bank te bel en sê ek is nie moeilikheid. Gaan na die bank en sê vir hulle, hierdie is wat gebeur het, die mielieprys is laag, ek het nie die reën gekry wat ek wou gehad het nie, ek het 'n insekprobleem gehad, daar het iets fout gegaan, ek het my misgis met prysbewegings, so iets, en my plan is. My plan is om die volgende te doen. My plan is, want onthou, die bank se geld is nie jou geld nie. Dis daai deposant. Die ou wat die salaris getrek het, wat wacht tot die einde van die maand, die ou wat bietjie spaargeld het, die pensionaris wat, dis sy of haar geld. En die bank wil seker maak dat jou, die ou se geld gaan hy terugkry. So, as jy vasdraai, praat vroeg met die bank, nommer 1, maar gaan na die bank met 'n plan. Moenie net by die bank aankom en sy ooggats nie. Sê vir die bank, man, as ons hierdie, as julle my 2 of 3 maande grasie gee vir rente, of julle skuif uit die eindbetaling, of julle ons draai oor na volgende jaar toe, want dan kom weer 'n oes in, en die een ding van landbou wat seker is, as jy praat van oeste, daar is 'n nuwe jaar wat kom, daar is 'n nuwe, is amper soos 'n sportman, ek het volgende saterdag weer 'n kans om my plek te wys ek verdien om, so dit is goeie besigheid, maar jy moet die konteks verstaan. En ek dink, dis ook, as ek nou, ding wat ek ontsettend baie hoor, en die meeste ons wat ek vraag, sê ek weet nie waarom jy boer jy, en dit is allemaal gemeng, hy saai, sy groot fokus,
maar hy het definitief beest. Wat hy sê, as hier iets fout gaan, so dit is al klaar oor ekonomie op sy eie, wat klaar sê, hulle verstaan hoe dit werk, wat dit baie makkeliker maak om vir 'n bank te kan verduidelik, maar ek verstaan hierdie game. Onthou wat banke ook gedoen het die laaste klompe jare, die klem verskil in krediet, moet hy ook nie onderskat nie. In die verlede het alles gegaan net oor die sekuriteit. Het ek 'n plaas waar die bank onder die hamer kan sit. Dis al waaroor hulle gepraat het. Nou kan ek hulle baie meer na die entrepreneur, die boer. Engels gebruik het die jockey. Hulle kyk baie meer na die jockey. Hoe lyk die jockey se geskiedenis? Hoe lyk die jockey se planne? Hoe lyk die jockey se gedrag in die verlede? Toe hy 5 of 10 of 8 of 12 jaar gelede vasgedraai het, wat het hy gedoen? Het hy na ons toe gekom en gesê, kom ons herstruktureer bietjie hier, ons doen dit, gee my tyd daarvoor. Hoe was sy gedrag? Want as die bank weet, hulle kan die individu vertrou, dan is dit 'n baie makliker proses. Nou, wanneer dit kom by gemengde boerderye, onthou, die bank het agter kundigheid wat ook modelle bou. So as jy vir die bank sê, ek het 'n saai boerdery, ek het 'n vee boerdery, en dit is soos dit gaan lyk vorentoe. Die bank kan daai syfers vir jou verifieer. So as die bank vir jou sê hulle hou nie van daai syfers nie, dis omdat hulle nie van jou hou nie. Dis omdat hulle geskiedenis wys dat jy jou risiko is te hoog. Maar moet dit nie onderskat nie. Net 'n punt op gemengde boerdery en ons het een van die nasie in gesprek het juis gegaan oor die vee komponent. Die punt is as jy 'n gemengde boerdery het, beskou elkeen as 'n winsentrum. En maak asof elkeen 'n eie staande spesialis besigheid is. Jy is nie 'n saai boer met 'n paar beeste nie. Ja. Daai paar beeste moet jy op fokus, sodat dit ook 'n suksesvolle besigheid raak. Anderster is dit 'n risiko. En dan net so ter afsluiting, of nie amper ter afsluiting nie, die ervaring van Nompo. Ek wil net vinnig praat oor die banke. Hulle teenwoordigheid, jy kan sien die ouens wil besigheid doen. Dit al die banke is hier en almal het groot stalletjies. En almal het groot stalletjies, dit is duidelik sigbaar. Maar jou ondervinding met Nampo hierdie jaar, dit is 'n jaar, hier sit ons al weer en hoor, hier gaan die rentekoerse, ons kan wil nie eens praat oor die diesel nie, en is die oorlog, maar daar is nog steeds 'n geweldige positiviteit. Wat was jou ervaring Nampo 2022? Jornay, ek is nou al vir amper 10 jaar betrokke by die nasie in gesprek reeks. Dit beteken is 'n gesprek reeks wat... François Strydom van Senwes is die beskermheer, hy het ook dit geïnisieer. En dan is Brand Republic nou betrokke in die opname, die uitsaai, die samenstelling. Nou wat ons hier gesien het, is die klem die afgelope dekade het geskuif. 5-6 jaar gelede het almal hier gepraat oor onteiening sonder vergoeding. Die staat is my vyand. Ja. Ek beklei teen die staat. Skielik het ons nou na 'n punt toe gekom en is ongelukkig het omstandighede dit veroorsaak. Die regering se wanvermoë om dienste te lewer, die boere se aanhou druk om meer te produseer, aktiewer te wees. Skielik as jy in 'n situasie wat hierdie partye sê maar ons moet die ding saam oplos. Ons gaan nie oor alles saamstem nie, maar ons gaan dit saam oplos. So die skuif het gekom van ons en hulle, na ons sal moet hier iets sal, ons is in hierdie selfe boot. Ja. En net om 'n eenvoudige voorbeeld te vat, ek reken heidaglik die probleme by Suid-Afrikaanse hawens is baie groter as die Oekraïne krisis. Dit is baie groter as die insetkoste krisis. Die probleem is, jy hou aan produseer, jy hou aan uitvoerprodukte produseer, jy produseer al hoe meer, maar daai produk moet uitgaan. Ons vraag is nie groot genoeg nie. Suid-Afrika kan nie al daai vrugte of graan opeet nie. Dit moet uitgaan. So die punt is, as daai hawe blokkeer, dan beteken dit hierdie produkte bou, hoop op, en dan skuif dit agter na die produsent toe. Daar is voorbeelde in die wêreld, daarvan bijvoorbeeld die goedkoopste mieliemeel in die wêreld is in Malawi. Dis 'n kwart van die wêreldprys. Hoekom? Hulle kan nie die oes uit die land uit kry nie, hulle kan nie geskuif kry oor logistiek. So dis wat gebeur, ons sal moet hierdie hawe infrastruktuur aanspreek, en spesifiek daar, beide die landbou meesterplan, en Transnet se huidige tenderprosesse, voorsien vir privaat sektor investering. Voorsien vir deelname tot so mate, daar's reeds maatskappye wat begin tender om die treine en die vragtreine te vervoer op die spoorlyne. Daar's reeds van die hawens terminale wat deur privaat sektor bestuur word. So daai handvat tussen privaat sektor en die staat om hierdie goed op te los, dit was 'n baie groter deel van die gesprek. As is ons en hulle en jy my grondvat en ek gaan ophou boer, daai gesprek is 'n ander gesprek. Hierdie gesprek gaan oor, ons het probleme wat ons allemaal moet oplos. So ook 'n vraag, het jy ook waargeneem die jong mens belangstelling in landbou, wat hou opgewonde maak? Kom ek sê vir jou, hierdie syfer dat die gemiddelde boer is tussen 55 en 60 is absolute nonsens. Ja. Ek glo dit nie
Dit kan wees dat die titelakte is in oupa se naam. Yes. Dit kan wees dat die koöperasie of die landboumaatskappy se rekening is nog in oupa se naam. Dit kan dit wees, maar as ek kyk na die gehoorsamestelling, ek kyk na die ouens wat hier rondstap, die gemiddelde Suid-Afrikaanse boer is definitief nie tussen 55 en 60 nie. Daai boer is 20 jaar jonger ten minste. As jy kyk na die ouens wat die vra, die ouens wat die gesprekke bywoon, die ouens wat kyk na die toerusting en die tegnologie, dit is nie die ouer geslag nie, dis jonger boere. Ja. Oor die Theo, ek dink jy's 'n aanwins vir Nampo. En ek dink die COVID gaan die volgende een keer sien jy uit na 'n volgende jaar sin. Eerstens sien ek uit na Nampo en Bredasdorp in die Weskaap. Oor is die Kaap een. Ek gaan 'n wille voorspelling waag. Die Kaap ene gaan dubbel die grootte wees as die vorige Kaap ene. As jy kyk As jy praat met al die uitstallers hier, of het nou groot produkte is, die groot swaar mechanisatie, of het technologieprodukte is, al die uitstallers is tevrede. Hulle vertel vir jou, ek praat bijvoorbeeld met iemand wat een hommeltuig navraat, toe vraag ek vir die ouke, hoe gaan het? Toe sê hy, oom, ons mag nie meer lunch vat nie, dis te besig. Daai boodskap kry jy by elke enkele, een van die groot trekkerverskaffers sê vir my, as jy wil weet of ons trekkers verkoop, gaan kyk daar by die finansieringslesenaar. En toe sit daar een touw ouwens. Yeah. Hy sê, want dis die ou wat teken vir die trekker te financier, dat hy kan om, dat ons hom kan gaan aflever. En ek voorspel dat in September, Nampo in die Kaap, in Bredasdorp, gaan dubbel wees wat die vorige Nampo in die Kaap was. Net so denk ek, die Nampo volgende jaar gaan weer een reuse sukses wees. Beseker. Laaste vraag. As jy kan boer, met wat sal jy boer? Ek het geboer vir 10 jaar. Hoor nie, want het jy geweet nie. Ek het met Wingerd geboer, maar gelukkig hoef ek nie dagelijks te geboer het nie. My swaar boer, hy boer nog steeds besonder suksesvol. Ek het my plaas ook aan hom verkoop. Ek het geboer. As ek sou kies waarmee om te boer, weet jy wat, ek weet nie of ek die risiko aptyd het vir noodwendig milies en graan nie, bloot omdat ek nie die kundigheid het nie. Ek sal bietjie laar risiko gaan en miskien 'n lekker kudde beeste sal ek op fokus, net omdat die voorspelbaarheid en die risiko bietjie laar is. En onthou ook, ek het nie groot geword op 'n plaas nie. So vir my is hierdie risikobestuur, dis nie in my bloed nie. Ek sal moet aanpassings maak, daarom sal ek laar risiko gaan. Dit klink, ek gaan vir hoenders en eiers. Theo, ek dink jy boer met kennis, baie dankie. Soos ek sê, aanwins van Nampo, altyd lekker om jou te gesels. Dankie vir jou tyd. Wonderlik, dankie vir die gesprek. En ek kan sien uit jou, uit die vraag, jy het net so geniet. En ek dink, dis wat het maak werk. Mens geniet hierdie, jy geniet die gemeenskap, jy geniet die industrie, en jy geniet hierdie gesprekke, dankie. Ja, dit was een van my lekkerste weke in 'n lang tyd. So, ja, dit was Theo Vorster. Terug na jou, Edwil. Ons is dan nou by die einde van die program. Dankie dat jy ingeskakel het. Bly net daar, die groot ontbyt is volgende met baie opwinding. Ek groet jou, lekker dag verder.